Hi baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk na les 8 Die disippels leer by Jesus deel 2 Vandag kyk ons na Woensdag se les Kan jy my lydensbeker drink En ons lees vandag Markus 10 vers 30 tot 45 Kom ons lees dit Markus 10 vanaf vers 32 En hulle was op die pad terwyl hulle opgaan na Jerusalem En Jesus het voor hulle uitgegaan en hulle was verbaas In derwyl hulle volg, het hulle gevrees. En hy het weer die 12 by hom geneem en aan hulle begin vertel die dinge wat met hom sou gebeur. "Kyk," sê hy. "Ons gaan op na Jerusalem en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die oorgewiesters en die skrifgeleerders en hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene. En hulle sal hom bespot en hom geisel en op hom spuig en hom doodmaak." En op die derde dag sal hy opstaan. En Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, het hom gekom en gesê: "Meester, ons wil hê dat u vir ons moet doen wat ons u ook al mag vra." En hy sê vir hulle: "Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" En hulle antwoord hom: "Geen ons dat ons mag sit in u heiligheid, een aan u regter en een aan u linkerhand." Maar Jesus sê vir hulle: "Julle weet nie wat julle vra nie." kan hulle die beker drink wat ek drink en gedoop word met die beker waarmee ek gedoop word. En hulle antwoord hom: Ons kan. Maar Jesus sê vir hulle: Dis waar. Die beker wat ek drink, sal julle drink. En met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om te sit aan my regter en aan my linkerhand, berus nie by my om te gee nie, maar dit is vir hulle vir wie dit berei is. En terwyl dit eintlik hoor, begin hulle verantwoordig te word oor Jakobus en Johannes. Maar Jesus het hulle na hom geroep en vir hulle gesê: "Julle weet dat die wat gereken word as owerstes van die nasies oor hulle heers en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen, maar so moet dit onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees en elkeen wat onder julle eerste wil word, moet almal sy dienskneg wees want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie Jakobus en Johannes se vraag net nadat Jesus aan hulle verduidelik het wat alles met hom gaan gebeur in Jeruselem wys dat hulle alhoewel Jesus regtig en duidelik met hulle gepraat het net nie kon besef of inneem wat Jesus vir hulle gesê het nie. Hulle weet nie wat hulle voorvra nie. Daarom vra Jesus: "Kan julle die beker drink wat ek gaan drink en die doop waarmee ek gedoop gaan word?" Wanneer hulle dan sê dat hulle dit wel sal kan doen, weereens het hulle nie 'n benul wat hulle sê nie. Maar dan beveel Jesus dat hulle wel die beker gaan drink wat hy gaan drink. In Matteus 10:24 en 25 Lees ons waar Jesus sê: 'n e Leerling is nie bo die meester nie en 'n e dienskneg ook nie bo sy heer nie. Dit is vir die leerling genoeg dat hy so sy meester word en die dienskneg soos sy heer. As hulle die heer van die huis Beelzebul genoem het, hoeveel te meer sy huisgenote. Baie keer as ons sleg behandel word, omdat ons kinders van God is, selfs in die kerk, deur kerklede sleg behandel word, Voel ons vreeslik verantwoordelik en ongelukkig. Soms soveel so dat ons sommer nou die kerk wil verlaat of nie meer wil kerk toe gaan nie. Het dit nie ook met Jesus gebeur nie? Het hy nie gesê dit sal met ons ook gebeur nie? Het ons dan 'n probleem om disippel van Jesus te wees? Is ons dan beter as Jesus dat dit nie met ons mag gebeur nie? Net 'n gedagte om oor na te dink. Dan sien ons waar die ander disippels baie ongelukkig is oor die verwantheid van Jakobus en Johannes om te dink dat hulle waardig is bo die ander om aan Jesus se linker en regterhande te sit in sy koninkryk. Dan wys Jesus hulle weer daarop, soos hy vroeër al gedoen het, dat as hulle eerste wil wees, hulle die dienaar van die ander moet wees, dat hulle ander voor hulle self moet stel. Vra jouself hierdie vraag: As ek 'n dienaar van die ander gemeentelede in my kerk, dra ek hulle belang op die hart bome eie. Vader, kruis asseblief die eie ek in my en maak my nederig en diensbaar in u die koninkryk. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle vandag saam geluister het. Tot volgende keer. God se rykeseën.